Nou, goeiedag, baie welkom by hierdie inligtingsessie oor ons breek deur elke druppel tel. Soos wat jy dalk miskien bewus is daarvan, ons is op hierdie reis en ons is besig om vir die volgende 5 weke in hierdie reeks te wees van ons breek deur elke druppel tel. Nou, ons het sulke inligtingsessies gehad waar ons by al die groepe uitgekom het. Ons het 'n aanlyn sessie gehad, maar miskien kon jy nie daarby gewoon het nie en ons het gevoel ons wil nog steeds by jou uitkom. Want jy is dalk 'n aanlyn kyker, jy kan nie by die groepe uitkom nie, of dalk het iets net voorgeval. En ons wil graag almal op hierdie reis vat, want ons weet dat as jy saam met ons op hierdie reis gaan, gaan die Here groot goed in jou lewe doen. Hy nooi ons saam op hierdie reis. Dalk is dit die eerste keer wat jy hoor van ons breek deur. Jy het nie by ons aangesluit en jy wil net meer weet. So, hierdie inligtingsessie is bietjie lank, hy's aan die lang kant. Ek weet dit, ek hoop jy het koffie of 'n koeldrankie of wat dit ook al mag wees. Maar ons het gevoel dis belangrik en daarom nooi ons jou saam met ons op hierdie reis. So, kom ons begin by hoekom pak ons hierdie projek aan? Hoekom pak ons hierdie projek aan? Ons is deur God geroep as 'n gemeente om in hierdie stad te funksioneer. Hy het ons bestaansreg gegee en die rede hoekom ons as gemeente hierdie projek aanpak en ook die eerste projek van om te begin bou het, is want ons wil 'n plek skep waar ons mense wil begelei in verhouding met God en met mekaar. En daarom is ons besig om ook hierdie projek aan te pak. Ons wil disippels maak en God se ware kerk wees deur sy liefde te openbaar. So hierdie projek gaan juist daaroor dat ons wil deurbreek, ons wil nog spasie skep sodat nog meer mense in verhouding met God kan groei, maar ook met mekaar en met hulle self. Hoekom moet ons deurbreek? As jy al in ons theater was, gaan jy agtergekom het dat daar so 'n wit tydelike muur aan die agterkant en aan die agterkant van daai muur wat jy nou hier agter my sal kan sien, is daar nog plek vir nog stoele, maar dit moet klaar gemaak word. Op hierdie stadium het ons 280 sitplekke, maar ons wil graag na 700 sitplekke toe gaan. So ons het begin om die 15 April 2023 het ons leierskap, die pastore saam met ons ouderlinge en ons bestuur en ons omgegroep leiers gebid en by die Here gehoor en gesê, Here, wat sê U moet ons doen? Ons het begin om te ervaar dat die wolk in die vuurkolom is besig om te beweeg. En die wolk in die vuurkolom kom nou al van fase 1 af, waar ons hierdie belofte van God gekry het, dat soos met die volk, as die wolk in die vuurkolom stil staan, dan moet ons stil staan en rustig wees, maar as die wolk in die vuurkolom beweeg, dan moet ons saam beweeg. En ons het begin ervaar dat ons voel dat die wolk in die vuurkolom is besig om te beweeg, en ons het by mekaar gekom saam gebid om sy wil en die pad vorentoe vir impetus te besin en te hoor en te ervaar. En ons het gebedsaande gehou. Ons het een sonderdag het ons na diens het ons 'n gebedsdag gehou en ons het ervaar dat die Here vir ons toe met hierdie dag wat ons saam gebid het en die gebedsaande het die Here vir ons hierdie volgende woord gegee. En dit is in Michaai 2 vers 13. En ek lees uit die Afrikaanse vertaling uit wat sê die een wat deurbreek gaan voor hulle uit. Hulle breek deur en gaan deur 'n poort. Hulle gaan daar deur uit. Hulle koning gaan voor hulle uit. Die Here is op die voorpunt. Die een wat deurbreek. Kan jy dit hoor? Ons reeks word genoem breek deur. Want ons het net ervaar dat die Here vir ons op daai stadium gesê het dat hy breek deur. Hy is besig om deur te breek en hy nooi ons saam. Hy nooi ons saam met hom op hierdie reis van om deur te breek. Ons het ervaar dat op daai dag het ons ervaar dat die Here gesê het hy wil dit weer doen. Dit wat hy gedoen het in die eerste fase en die wonderwerke wat ons al gehoor het en ons al baie kere oor gepraat het, daai klipstapel wat voorop ons verhoog is, het ons ervaar dat die Here vir ons gesê het dat daar soveel nuwe mense, soveel mense wat nou deel van die familie geraak het en wat deel van impetus is, soveel aanlyn mense wat deel van hierdie familie is, dat hy wil dit weer doen. Daar soveel stories wat mense kan vertel van die eerste fase en wat God gedoen het.
En die Heer het gesê, hy wil het weer doen. Hy wil het weer met sy kinders doen, zodat hulle hierdie stories kan beleef en kan ervaar en dan ook kan deel. Waaroor gaan ons breek deur? Ons breek deur is een geestelike reis. Heel eerstens een geestelike reis vir ons as gemeente. Ons sien also in 2 Kronieke 2 waar David bezig is om materiaal bij mekaar te maak, want hulle gaan die tempel herbou, nee, hulle gaan die tempel bou, dan kom ons achter, dit gaan oor baie meer as net om goed in te samel, om hierdie tempel te bou. Dit gaan oor dat daar gaan 'n plek wees waar die volk God kan beleef, waar God weet tussen sy mense kan wees. So die hele 2 Kronieke 2 gaan oor baie meer as om net iets in te samel. Daar is een groter doel. En dan net so, daar in 2 Korintiërs 9, waar hulle bezig is om geld in te samel en offergawes op te neem vir die armes. Het gaan oor baie meer as net die offergawes. Het gaan oor die rede en die doel achter dit. En daarom ons breek deur gaan oor baie meer as om net die 10 September te kom en geld te gee vir 'n gebou. Dit gaan oor hierdie hele reis vir ons as gemeente, hierdie geestelike reis vir ons as gemeente. En daarom glo ons dat as jy saam met ons op hierdie reis gaan, dan gaan die Here iets binne in jou losmaak. As jy die boekie lees, die online boekie, daar is 'n online boekie as jy nog nie 'n boekie het nie. As jy lees die wonderwerke wat daar gebeur en net ervaar en saamleef oor die geestelike reis wat allemaal op was, dan glo ons dat as jy saam met ons op hierdie reis gaan, dat dit vir jou ook gaan waar word. Hierdie veldtog is nie 'n fondsinsameling nie. Is nie 'n fondsinsameling nie. Jy sien, daar is 'n verskil tussen 'n fondsinsameling en 'n vrygewigheidsveldtog. Ons praat van dat hierdie is 'n vrygewigheidsveldtog. Want 'n fondsinsameling is baie keer daai ding waartoe julle het dit seker al beleef met skole, né? Skole wat hulle kom die hele tyd terug na jou toe, né? En dan is daar Civi dag en dan is dit die bokke se wêreldbeker dag en dan is dit straatmuil en dan is dit 'n pannekoekdag en dan is dit die kermis en so gaan dit aan en aan en aan, want dis fondsinsamelings. Dis die hele tyd oor en oor. Die probleem is dat die ouers voel baie keer, maar ek betaal my skoolfonds. En nou moet ek nog al hierdie ander goed ook doen. Maar wat vrygewigheid, 'n vrygewigheidsveldtog is, jy gaan 'n besluit maak, jy gaan 'n keuse maak en 'n keuse hê. Gaan jy betrokke wees of gaan jy nie betrokke wees nie? En daarom sê ons, hierdie is vir ons as 'n gemeente 'n geloofsreis. Want ja, ons gaan vra en ja, daar gaan groot goed gebeur. Maar omdat ons hierdie groot projek aanpak en ons besef dat ons dit nie uit ons eie uit kan doen nie, raak dit 'n geloofsreis. Dit raak 'n geloofsreis want jy gaan bid en jy gaan by die Here hoor oor wat jou rol is wat jy gaan speel in hierdie reeks. En in hierdie ons breek deur elke druppel tel. En dan wat ook al die Here vir jou sê, gaan geloof vat want jy gaan dit in aksie moet sit. En dit gaan van jou dalk vra om 'n paar opofferings te maak. So gebed, geloof en vertroue maak hierdie absoluut 'n geestelike geloofsreis en 'n geestelike saak. Hoe het ons tot hier gekom? Dalk is jy net by ons en jy weet nie. So ek wil net so 'n bietjie vanaand vir jou so 'n bietjie agtergrond gee oor hoe het ons tot op hierdie punt gekom. Hierdie proses het al begin in 2010 en ons het begin met die volgende hoofstuk. Nou eerlikwaar, die volgende hoofstuk was minder God geïnspireerd en baie meer mens frustreerd geïnspireerd. Nee, ons was bietjie frustreerd. Ons wou so graag ons eie gebou hê. Ons wou so graag ons eie plek hê en ons het begin om planne te maak. Ons het begin om planne te maak en gepraat en ons het planne opgetrek. Maar omdat dit mens geïnspireerd was, menslike planne en uit frustrasie gebore was, wat gebeur het is in daai tyd het daar net soveel goed nie uitgewerk nie. Ons is na die stadsraad toe en die stadsraad het gesê ons moet ewe skielik 'n pad bou wat nooit in die beplanning was nie en dit sou soveel gekos het en dit sou ons so ver teruggesit het en ons het 'n klomp planne gemaak en niks wat uitgewerk het nie tot op 'n stadium waar Bram een oggend gesê het hy ervaar dat
dat ons moet pause. Ons moet pause. Hy ervaar met alles wat gebeur, dat die Here vir ons wil sê, dat dis nie nou die tyd nie. Dat ons moet rustig wees. Dat ons nie hierdie droom wat ons het, moet forceer, omdat ons frustreerd is nie. En ons was rustig. En na ruk het die ouderling in die bestuur en die omgegroepleiers en die gemeente saamgebring gesê, Here, ons ervaar iets, wat wil jy met ons doen? En in 2014 tot 2016 het ons heel eerste vrygewigheidsveld toch geloods en dit was ons bou, elke druppel tel. Dit was om fase 1 te voltooi, die theater en die koffie drink en al die goed. En dit het ons 8,5 miljoen rand gekos. Dit het ons 8,5 miljoen rand gekos. Nou net vinnig, ach, die Here bly genadig. Nee. Hy bly genadig dat selfs in 2010, toe ons ons eie planne gemaakt het, was al gesin gewees wat 'n miljoen rand gegee het. En bygedra het in daai tyd oor die droom wat hulle ervaar het. So, alhoewel ons so bietjie ons eie planne gemaakt het, was God die Here nog steeds genadig. En daai miljoen rand het ons gehelp om toe nou later aan toe die elke druppel tel fase 1 ons bou gebeur, kon ons dit begin gebruik en ons help om te begin. Die 15e januari 2017 het ons hierdie theater in gebruik geneem, en wat een groot en een wonderlijke getuienis is het toen nou vir ons gemeente, maar het was so lekker geweest om te kon praat oor wat die Here gedoen het, want die Here het vir ons een belofte gegee, hy gaan sy kerk bou, hy nooi ons net saam op hierdie reis. Ons het toe in 2018 tot 2020 het ons die waaghalsige geloofs vrygewigheidsveld toe gehad, en dit was om fase 2 te voltooi, maar soos wat julle weet, het COVID gebeur in 2020 en dit het dinge so'n bietjie anders te gemaak. So, in een sin was het om fase 2A klaar te maak. Die straat en die badkamers en die kombuis en al die type goed. En ons het dit gedoen en met die Here se genade, selfs tydens COVID en selfs deur COVID, het ons die voorreg gehad om fase 2A te kon klaarmaak. En in die 24ste juli 2022 het ons, ten spuite van COVID, die straat in gebruik geneem. Die foyer, daar waar ons lekker koffie drink, daar waar mense inkom. Ons badkamers was klaar. En dit het 3,9 miljoen rand gekos, om dit alles te kon klaarmaak. En het die Here ons weer eens daarmee net geseen. So, hoekom is het nodig vir ons om deur te breek? Hoekom het ons begin ervaar dat die wolk in die vuurkolom beweeg? Wel, ons het ervaar die wolk in die vuurkolom beweeg, want navorsing wys vir ons, dat sodra een plek 80% vol is, dan voel dit vir mense vol. So, geen plek sal ooit 100% kapasiteit bereik nie. Maar as hy so 80% vol is, dan voel dit vir mense, dit is vol, en dit beteken dan, dat mense begin minder na so'n plek toe te gaan, want hulle wil spasie skep vir ander, is baie keer die rede, of hulle voel net, ja, ek hou nie van so baie mense om my nie, dit is net te veel vir my. Die probleem in die kerk is, sodra die plek vol voel, dan is daar nie plek vir groei nie. Mense nooi nie meer ander mense kerk toe nie, want hulle is bang dat daar is nie plek vir hulle nie. Wat as daai mense kom en daar is nie sitplekke nie, of daar is nie plek vir hulle om die dienste kan beleef nie. So ons het begin om te bid en sê, Here, maar ja, wat nou? Wat nou? En die Here het vir ons duidelijk gesê dat dis tyd. Dis tyd om klaar te maak. Dis tyd om klaar te bou. Ons weet ook dat as jy nie klaar gebou is nie, dan enig iets wat nie klaar is nie, verweer en kry seer en dit raak duurder. Hoe langer iets nie klaar is nie, hoe meer geld kos dit. Is dit nie waar nie? En ons kry ook al meer navraag oor die verhuuring van die theater. Al meer mense kom in ons theater in en sê, ja, dit sou so lekker wees om hier iets aan te bied. En hoe groot is dit? En die probleem is, ons is net te klein. Ons is net te klein. So, al hoe meer mense wil ons gebruik, maar ons kan op hierdie stadium nie vir hulle die fasiliteit bied wat hulle nodig het nie. Nou, dadelik kan een mens na plek toe gaan en sê, oké, so dit gaan eintlik oor die uitverhuuring en om geld te maak, nee.
En nee, ek dink die belangrike ding wat ons moet sê is, van die begin van die, vanuit ons begin droom het oor hierdie gebouw, het ons ook ervaar dat die Here op ons harte baie sterk gelê dat ons nie een wit olifant moet bou nie. Ons moet nie een gebouw bou wat net op een Sondag gebruik word vir 2 of 3 ure nie. Dat ons een gebouw sal bou wat die stad sal bedien, wat die gemeenskap en die omgeving sal kan bedien. En selfs so klein wat ons is met ons verskillende vertrekke, is al klaar soveel mense wat opleidingssessies in ons kinderkerkgebouw hou, mense wat die gebouw al klaar begin gebruik. Maar ons het gesê, ons wil theater bou wat op meer as net een Sondag gebruik word. Wat ons ook gesê het is, ons wil een plek bou sodat die gebouw self ook een sending instrument kan wees. En wat ek daardie probeer sê is dat wat ons al gehoor het en wat al gebeur het is dat net nadat ons die theater oopgemaak het daar in 2017, denk ek in 2018 het ons een Roy Orbison show gehad hier so in ons theater. En daar het mense vir die eerste keer impetus besoek. Hulle het eindelijk na die Roy Orbison show toegekom. Maar hulle was soekend na een plek waar hulle ook die Here kan aanbid. En hulle het die Sondag teruggekom. En hulle is nog steeds deel van ons gemeente. Hulle het ingeskakel, hulle is in bedieninge betrokke. So, op so'n manier het hulle by ons ingeskakel. Mense wat al begrafnisse bygewoon het, trouwens bygewoon het, opleidingssessies bygewoon het op 'n Sondag teruggekom en ewe skielik 'n plek gevind waar hulle in betekenisvolle verhouding met God, met hulle self, met ander mense, kan groei. Ons wil ook graag as 'n gemeente op 'n plek kom, dat ons die theater so kan uitheer en so kan gebruik dat die theater eintlik na onsself kyk. Nee, dat die geld wat ons inkry, dat dit gebruik sal word vir die onderhoud van die theater. En dat die offerandes en die tiendes wat ons gemeentelede inbring, dat dit sal gebruik word vir koninkrykswerk. Nou, wat een voorreg en wat een plek sal dit dan nie wees, as ons kan die gebouw na onsself laat kyk en ons nie hoef tiendes en offerandes te gebruik om onderhoud te doen of munisipale rekeninge en elektrisiteit en sulke type goeders hoef te betaal nie, maar daai geld uitsluitlik gebruik word vir koninkrykswerk. So wat moet nog gebeur? Wat moet nog gebeur? Ek het klaar vir julle gesê hier agter waar ons nou staan. Ons staan eintlik in die familievertrek en dit moet klaar gemaak word. Die agterste gedeelte, daar moet matte ingesit word. Daar is 400 sitplekke, dis eintlik 397, but who's counting? Wat nog ingesit moet word, dit moet nog oorgetrek word. Die staanders moet nog gespuit word. Ons gebedsvertrek wat gesê het moet klaar kom en ons moet een groter skerm insit, ons klank moet opgegradeer word, ons belichting moet opgegradeer word, die straat of die foyer waar daar onder is waar ons koffie drink, moet klaargemaak word, daar moet nog vinyl op die vloer gesit word, ons kombuis is nog nie heeltemal klaar nie, so hy moet nog klaargemaak word, ons parkeerarea aan die buitenkant moet klaargemaak word en die signage moet klaargemaak word. Nou, hier is die groot goed wat gedoen moet word. En daar is natuurlijk nog 1 miljoen ander klein goedjies wat gedoen moet word, maar ons sal vir altyd hier so staan as ek dit alles moet noem. Maar dit is alles wat moet gebeur. So, wat gaan ons van jou vra? Ons gaan van jou vra 'n commitment oor 'n jaar. En so wat ek nou weer eens net gesê het is, hierdie is 'n commitment oor 'n jaar, dit is nie 'n fondsinsameling nie. Ek het vroeger vir julle verduidelik oor die fondsinsameling en die vrygewigheidsveldtog. Maar ons weet net dat die potensiaal is soveel groter as 'n ouwe vrygewigheidsveldtog doen, as met traditionele fondsinsamelings. Nou ek weet, baie keer sal mense sê, maar wacht Steve, jy praat nou teen jouself, want julle het al 'n golfdag gehou wat 'n fondsinsameling was, en julle het al nostalgies Afrikaans aangebied wat 'n fondsinsameling was, en jy is reg, ons het al. Daai fondsinsamelings doen ons met die gedagte dat het na buite die gemeente toe gaan. Ons wil probeer om van buite die gemeente geld in te bring vir ons bouproject. Iemand sou in elk geval
nostalgisch Afrikaans gaan kijken, nee, bij een plek. Nou, biedt ons het hier aan en mensen komen en hulle kan een goede zaak ondersteunen, maar hulle krijgen ook iets terug wanneer hulle naar die show kom kyk. Daar is mense wat golf speel, hulle speel elke week golf in verskillende toernooie en verskillende liefdadigheids fondsinsamelings. So wat ons doen is ons bied daai golfdag aan as 'n fondsinsameling, maar dis vir buite. So dis geld wat van buite afkom vir 'n goeie saak en dis nie dieselfde mense wat oor en oor aanhoudend gevra word om te gee nie. Ons sê hierdie is 'n commitment wat jy gaan maak oor 'n jaar. En dit is nie 'n kontrak nie. Dit is nie 'n kontrak nie. Hierdie is 'n belofte wat jy teenoor die Here maak. So as jy hierdie commitment gemaak het, gaan jy nie geforseer word nie. Niemand gaan jou bel en sê luister Patrick, my bees, ek sien jy het gesê jy gaan R500 'n maand gee vir die boufonds. Ek het nou nog nie jou bydrae gesien nie. So wanneer kan ons dit verwag? Dit gaan nie gebeur nie. Hierdie is jou geestelike reis en dis jou vrygewigheidsveld toch? En commitment wat jy teenoor die Here maak. En dit is hoe dit ook gesien sal word. Hoeveel gaan dit kos? Ons breek deur, elke druppel tel, gaan R5 miljoen kos. Nou, as jy in die bouwbedrijf is, mense wat in die bouwbedrijf is, kom na my toe en sê, joh, Stevo, is jylle seker, jylle moet jylle somme mooi maak, dis dier om te bou, dis bitter dier, om dit wat jylle moet doen, ek weet nie of jylle dit gaan regkry vir 5 miljoen nie, en dan vir hulle kan ek sê, ons is een hele klomp kere dier dit, en ons is redelik seker dat 5 miljoen rand is een baie akkurate, ek wil nie sê skatting nie, maar begroting, een baie akkurate begroting. Maar dan sal ander mense, hulle sien 500 rand, hulle sê, wat is jy van jou kop af? Net een paar matte en een stoel of twee, dit kan nie so baie wees nie. So, ek weet, vir van ons klink het baie, vir van ons klink het min, maar ek of jou in rustigheid sê, daar is baie kwotasies en baie navorsing in het ingesit, en ons glo ons is redelijk akkuraat met dit. So, wat moet gebeur? Baie van die goed wat ons nou moet doen, is eenmalige kostes. Ons kan het nie opbreek nie. Ons kan nie die tydelike muur twee rye terugskuif, om weer opslaan, daar is bietjie mat doen, daar paar stoeliekies insit, en het so doen nie. Dit gaan exponentieel dierder wees, en niemand gaan die werk wil doen nie. Daar is sekere goeders wat net moet gebeur. Om die tydelike muur net te skuif, moet die klank gedoen word. En die klank, soos wat julle kan op die skerm sien, is 1.8 miljoen rand om die klank en die belichting en die multimedia en alles te moet doen. So dis 1.8 miljoen rand. Die stoele wat ons moet insit is 397.000 rand. Want het gaan ons 1.000 rand een stoel kos. Die matte is 430.000 rand. Die straat en die vloer, die straat, die foyerse vloer, 260, die parkeerarea 661.000 en aan die handrelings vir waar mense moet opstap is 115.000 rand. Nou, as jy vinnig jou somme gedoen het, dan gaan jy wel skree deur die skerm en sê, maar dit is nie 5 miljoen rand nie, en jy is 100% reg. Ek het nie alles ingesit nie. Ons het nie al die P's en G's ingesit nie. Ek het nie vir jou gesê, daar is nog 3 spiels en 2 krane en al die type goedjies wat nog moet bykom nie. Hierdie is die groot goed wat moet gebeur. Nou, partykeer, dan vraag mense, dan sê hulle, ek maar Steve, hoekom moet ons die klank? Hoekom moet die klank in die dataprojekter en die skerm en die ligte opgegradeer word? Hoekom moet daar 'n nuwe systeem ingesit word? Kan 'n mens nie net sommer nog 'n speaker of twee bysit nie? Of wil julle nou fancy wees? Wil julle nou soos daai groot mega kerke wees en goeder? En die realiteit is, dat met die gebouw, as hy agtertoe uitbrei, kan een mens net nog speakers en nog speakers bysit. Toe ons van die skoolsaal af ingetrek het, het ons nie geld gehad vir 'n klanksysteem nie. So ons het die klanksysteem wat in die skoolsaal was, het ons gebruik en ons het 'n paar speakers bygesit. Maar op hierdie stadium is ons op die plek dat dit net nie moontlik gaan wees nie. Ons gaan moet 'n nuwe klanksysteem insit. Wat help het ook, dat ons gaan groter, maar as een oude persoon nog bijwoon, dan kan hy die helfte van die goed nie hoor nie. Of ons verheer die theater uit, maar niemand wil die theater gebruik nie, want die klank is net terrible. Ons allemaal was al by iets gewees, waar jy gesit en gesê het, ja,
wens maar dat we een beetje extra aan hulle klank spandeer, nee. So, ons moet dit doen. Ons het professionele maatskappye wat ons gehelp het om het uit te werken. Ons het verskillende kwotasies gekry en ons het die beste kwotasie gevat wat daar was. Ons dataprojektor het skerm is op hierdie stadium 3 meter wijd en hy gaan te klein wees. As ons verder terugskuif gaan het net te klein wees. Mense gaan nie kan sing wat op die skerm is nie, gaan nie kan saam sing nie. Ag, al die type goed. So, ons moet nou gaan na 6 meter wye skerm, wat beteken hy is 4 keer groter as wat ons nou het. Wat beteken dat ons een projector gaan moet insit wat 4 keer sterker gaan wees. Ons allemaal weet dat technologie, vir alles wat by hierdie grootte kom, dan raak het exponentieel duur. Dit is nie net van, ach, dit verdubbel of so nie, dit word soms een paar keer 3 of 4 keer duurder, vir alles ouwe in hierdie groot, na hierdie type grootte toe gaan. En dan ons belichting. Ons moet ons belichting reg kry in die theater, en ook op ons verhoog moet ons die belichting klaarmaak. Nog iets wat iemand sê is, is het rarig nodig om die straat, die fooie, is het rarig nodig om vanal in te sit, daai cement wat so afgewerk is, lyk so mooi, en dit lyk mooi, dit lyk rarig mooi, behalwe as jy rarig mooi begin kyk, nee, as jy mooi begin kyk, dan begin jy die koffiemerke te sien, van waar koffie gemors is, en daar het al op een plek, het al iets, baie groots geval en ons cement uitgechip. So, dus weer eens daar ding, as die ding nie klaargemaak word nie, dan verweer hy en dan begin hy al hoe duurder te kos. So ja, ons kan nie die straat so los nie. Hoe gaan ons by 5 miljoen rand uitkom? En ons het al bykie navorsing gedoen, wel, obviously, met die eerste fase het ons al bykie geskiedenis, die eerste veldtog van ons bou elke druppel tel en ook die waaghalsige geloof. En hulle sê dat jy in so vrygewigheidsveldtog so 2 tot 3 keer jou jaarlikse inkomste kan insamel. Die verlede wys vir ons dat dit is een baie akkurate skatting. En ons weet ook dat wanneer die wolk in die vierkolom beweeg, dan kom die Here op onverwachte maniere en hy doen net wonderwerke. En in die boekie sal jy van sulke wonderwerke al gelees het, of lees, jy sal in die eerste diens het, jy van die wonderwerke gehoor het, en dis die Here wat net begin beweeg, want hy bou sy kerk en hy nooi ons saam op hierdie reis. So, hier is een voorstelling van hoe ons dink dit kan gebeur. Jy sal sien dat ons is 254 gesinne, en dit sluit nie noodwendig dat ook ons online gehoor en goeders in nie, maar ja, ons, as jy kyk na die skerm, gaan jy sien, daar is ons glo dat daar is ook een gesin, of een persoon, gesin kan een gesin wees, of het kan een persoon wees, en ons glo dat hulle kan 1 miljoen rand gee. Nou dadelijk gaan van die mense, en jy gaan en sê, iemand 1 miljoen rand gee, is dit moontlik? Onthou jy die volgende hoofstuk? Was daar een gesin gewees wat 1 miljoen rand gegee het. Toe ons die onsbou elke druppel tel gedoen het, in daai veld toch, het iemand vir ons die staalkonstruksie van 1.36 miljoen rand gegee. So in 2 van ons veldtogge het ons al elke keer 1 miljoen rand of meer gekry uit 1 persoon uit. So ja, ek glo dit is moontlik, ons glo dit is moontlik. En dan sal jy sien, daar so, nou terwyl jy daarna kyk, sit jy daar en jy sê, ek maar Steve, hoekom is daar nie 50 rand enetje nie? En ek hoor jou, ek wil jou vra dat jy nie nou al sal kyk waar jy jouself sien nie, ek wil jou nooit saam op die reis. Gaan saam op die geloofsreis en vra die Here om vir jou te wys, vra die Here om vir jou te sê wat hy voel jou bydra kan wees. En dis waar die geloof inkom. Want zodra die Here vir jou een bedrag gegee het, per maand, of dalk een eenmalige bedrag, dan begin die geloof. Want nou moet jy begin reageer, jy moet nou begin doen. En jy moet dan die Here vertrou en geloof het, dat die Here vir jou sal voorsien. So dat jy dan daai bydra kan maak. Ek weet, jy dink by jouself en sê, jy is my finansies is onder druk, hoe gaan ek dit doen? En ek wil jou vra dat jy na die oefeninge sal gaan kyk op bladsy 16 en op bladsy 31. Ons kan eintlik baie kreatief wees. Hoeveel keer sit ons nie gerief en vermaak bo Godse koninkryk nie?
En ek weet, dis hard om my woorde te sê, maar ek vind myself daarso. Ek vind myself dat partykeer sal ek baie makkelijk op 'n fliek, nee, Barbie World of Barbie gaan kyk, of jy wil Mission Impossible gaan kyk by New Metro, en dit kost een paar rand, kom ons wees eerlijk, nee, maar jy moet dit daar hoor, jy moet die sound hoor, nee, jou bors moet bewe wanneer die ontploffings daar is, en gitter. Ek denk nie twee keer wanneer ek dit voldoen nie. Maar dan partij keer, wanneer ek by God kom, dan moet ek eerlijk wees, dan partij keer, dan denk ek twee keer, drie keer, en ek het een paar redes ook, hoekom ek nie dan kan nie, nee. Hoekom ek nie dan kan nie. Ons het een paar voorbeelde daar. As jy een uiteet, een maand opgee, kan jy baie makkelijk by 6000 rand vir die jaar, kan jy bijdra. Of DSTV, nou ek weet van julle, sê ek het nie meer DSTV nie, ek kyk nie DSTV nie, maar jy het Netflix. Of jy het Disney Plus, of jy het Netflix en Disney Plus. En dalk miskien nog Amazon Prime. En die rede hoekom ek hier al ingesit het, is want in die vorige reeks, in die vorige fase, met die ons bou elke druppel tel, was al gesin wat hulle DSTV afgesit, en gesê het, ons gaan vir hierdie tyd ons DSTV afsit, en dit gaan ons bijdra wees. Die moontlikhede is oneindigend. En ek wil jou aanmoedig dat jy en jou gesin sal saam praat en saam dink oor wat gaan julle doen sodat julle 'n bijdra kan maak. Ons allemaal kan wel iets gee. Ons allemaal kan wel iets gee. Onthou, ons allemaal gaan verskillende bedrae gee, maar ons kan dieselfde opoffering maak. Ons allemaal gaan verskillende bedrae gee, maar ons gaan dieselfde opoffering kan maak. Jou realiteit is baie anders as my realiteit, en is anders as 'n klomp ander mense se realiteite. Van ons gaan 5000 rand 'n maand kan gee, en dit gaan 'n sacrifice van ons vat, maar iemand anders gaan dalk 100 rand gee, maar hulle gaan net so groot opoffering moet maak. Dit is die realiteit. Ons sien al die arm weer by die tempel, daar is in Markus 12, en sien ons, dat sy kom, en dan gee sy al laaste, nee. En wat gebeur, Jesus gaan, hy sê, sy die meeste gegee. Hoekom? Omdat sy die grootste opoffering gemaakt het. Nie in dit wat sy gebring het nie, nie in dit wat sy gegee het nie, maar haar opoffering was die grootste, was die meeste gewees. Ek is seker dat ons allemaal kan een opoffering maak. Ek wil jou herinner daaraan dat ons praat hier so van bijdraas bo jou tiendes en jou offerandes. Moet nie nou gaan en ewe skielik gaan en sê, ek gaan my tiende net verander na bou toe nie. Nee, moet asjeblief nie dit doen nie. Want dit help nie, jy vat jou olie en jou petrol geld en jy sprei jou kar oor, omdat jy omvol, omdat hy bykie roes op het nie, nee. Want wat help het, jy het nieuwe bande op jou kar, en jou kar is mooi oorgesprei, maar jy kan nergens met hom rij nie. En precies dieselfde, wat help het, ons het deurgebreek, en ons het al die stoele, maar ons kan nie dienst hou nie, want ons het nie elektrisiteit, of ons kan nie die gebouw oopmaak nie. Hoe gaan dit gebeur? Hoe gaan hierdie bouproces gebeur? En hierdie is een voorstelling. Moet nou nie gaan en sê, maar julle het dit gesê, en dan ewe skielik kom julle by die kerk, en die parkeerarea is besig om klaargemaak te word, en dan sê julle, maar die matte is nog nie in. Want dit kan gebeur. Dit kan gebeur dat iemand ook miskien een sondagoggend stop, moeg is om in die modder uit te klim as het reën, en sê, ek maak die parkeerarea nou klaar. Eerlijk waar, ek gaan nie dan vir die persoon sê, sorry, ons moet eers die matte insit nie. Nee, dit sal net nie sin maak nie. So, ons weet nooit, iemand stap in en hulle sê, luister, so, ons wil die matte in die stoele doen. En dan is dit wat ons gaan doen, maar ons geloof, so dat die geld beskikbaar is, sal ons begin met die klank in die multimedia in die ligte. Want as die klank in die multimedia reg is, en ons die matte in die stoele klaar gedoen het, dan kan ons al deurbreek. Ons kan al die muur uithaal. Want ons kan kerk hou terwyl die parkeerarea nog gedoen gaan word en die straat en die foyer se goed nog gedoen moet word. Maar ons glo dat die matte en die stoele, dan gaan ons die familie vertrek en die gebedsvertrek doen, die straat en die foyer, die parkeerarea, die kombuis, die signage. Maar ons vertrou dat ons nooit sal ophou bou nie. Want ek glo, solang wat ons bou,
is ons bezig om te groeien en is ons bezig om een verschil in die koninkrijk van God te maken. Van die wonderwerken, net om jou te inspireren, net om jou te laten beseffen dat wanneer die wolk in die vierkolom beweeg, God sy kerk bou en hy ons net saam nooi op hierdie reis, is ons hele theater met, ek wil eindelijk sê, fase 2, die straat en al daar goeders, is sonder skuld. Dis voltooi en ons skuld niks op het nie. Dis 8,5 miljoen rand, sonder skuld gebou. Die 3,9 miljoen rand, wat dit ons gekos het. Selfs tydens COVID, ek wil het weer sê, tydens COVID, die moeilikste tyd in die wereld, kon ons 3,9 miljoen rand sy werk klaar maak, as gevolg van die Here en die wonderwerk wat hy laat gebeur het. Ons krachtopwekker, waar ons kon ingetaai het, wat ons 360.000 rand gekost het, en toen nou net 60.000 rand gekost het. Die gemeente se groei. Dit is lekker om oor hierdie goed te kan praat, omdat daar nie plek is nie, omdat gesinne en mense bezig is om betekenisvolle verhoudings te vind. En wat een voorreg, wat een wonderwerk dat daar soveel impetus is, soveel momentum is. Ons projekbestuurder, Wie sien dit van die begin van het ons begin het, is Maak Matthys ons projekbestuurder. Nou om een projekbestuurder voltyds te hê, wat so mooi en soveel belang het by die project, dit is sy project, want hy is deel van Impetus. Hy is in Impetus, hy is so na hierso, hy is deel van ons gemeente. Impetus is in sy murg en sy been en sy bloed. Hy doen dit in sy spaartyd, of eintlik nie in sy spaartyd, hy doen dit in sy persoonlike tyd. Hy vra ons niks nie, dis sy bydra tot hierdie proces. Dis sy saad wat hy saai, wat hy in die koninkryk in saai, wat hy vir die Here gesê, dit is my commitment. Maar maak ons nie op sy eie nie. Hy werk saam met kundige mense, hy werk saam met bestuursraad. So hierdie is nie net een maak ding of een maak en braam ding nie. Hierdie is Impetus. En maak help ons net en is bitter baie betrokke by dit. Maar die Heer het ons geseën met 'n klomp kundige mense wat help dat ons op die regte manier funksioneer. Wat gaan volgende gebeur? Wel, jy is al klaar besig. Dalk miskien op hierdie reis, ons is klaar besig met ons breek deur, elke druppel tel. Ons het begin met die veldtocht, dit is een 5 weke veldtocht, daar is een boekie wat jy kan lees, jy kan het online lees, of daar is een online boekie, of ja, digitale boekie. Ons wil jou uitnooi dat jy die dienste sal bywoon, hierdie volgende tyd gaan ons in hierdie reeks spandeer en praat oor verskillende aspekte, waarin ons een deurbraak nodig het. En dan die 10de September is een baie groot dienst. Ons gaan nuwe familie bekendstel, nuwe lidmate voorstel. Ons gaan ons commitments bring. So jy gaan bid en jy gaan jou commitment bring, of een eenmalige bedrag, of jy gaan een commitment vir die jaar maak, en sê elke maand gaan dit my bydra wees. Jy gaan jou commitment bring. En dan daarna wil ek jou nooi, dat jy saam met ons kom feestvier. Ons glo die weer, ons hoop die weer gaan mooi wees, ons gaan weer lekker vieren aansteek, en ons gaan net lekker saam celebrate van wat die Heere gedoen het. In die diens gaan ons wonderwerke deel, ons gaan ons klippe bring van die wonderwerke wat God gedoen het. So ek nooi jou om saam met ons te reis. Reis saam met ons geestelik, en moet nie laat hierdie geleentheid by jou voorbij gaan nie. Ons allemaal wil dieper in ons geestelike leven groei met God. Wat een ongelooflike geleentheid om deel van hierdie reis te kan wees. Onthou, dit is een vrygewigheidsveldtocht, dit is een geestelike veldtocht. Dit word nie forceer nie. Persoonlik, wanneer die wolk in die vierkolom beweeg, wil ek eerder saam beweeg, as om in die woestijn achter te bly. Ons vraag dat jy saam met ons sal bid. Vraag dat jy saam met ons sal bid. Ons sien daar van Nehemia 4 vers 17 tot 20, dan sien ons, hulle is bezig om die muur te bou, hulle is bezig om die muur te bou, aan die een kant bou hulle, en die ander hand het hulle een swaard of een spies of in hulle hand, want hulle weet dat die ander volke is nie gelukkig met wat hulle bezig is om te doen. Dit is nie anders te hees nie. Die vijand is nie opgewonde dat ons wil groter gaan en nog een groter spasie skep, so dat mense in betekenisvolle verhouding met God
met hulle self, met mekaar in die wereld daar buiten kan staan. Nie. En daarom het ons jou gebed nodig. Bid vir die beskerming van die project, van die leiers, van ons gemeente, van die gezinnen. Bid ook vir allemaal wat hier kom werk op ons perceel. Laat hulle ook verhouding sal beleef. En wie weet, dalk miskien dat hulle sommer op 'n Sondag sal terugkom en ook een plek sal vind waar hulle die Here kan ontmoet. Vrienden, ons is bezig met een legacy, met een nalatenskap. Nee, ons is bezig om een nalatenskap te los. Iets wat groter is as onszelf. Soos die ou mense sal sê, wanneer ek al lang bome toe is, wanneer ek en jy al lang bome toe is, gaan hierdie gebou nog steeds hier wees. Gaan lewens nog steeds hier geraak word en verander word. Ek sal nooit weet wie die mense is wat in Jeffreys Bay gemeente, AGS gemeente in Jeffreys Bay, die sacrifices gemaakt, die opofferings gemaakt het, om die gemeente daar te kon plaas nie. Maar ek is hulle ewig dankbaar. Want as gevolg van dit wat hulle gedoen het, die opofferings wat hulle gedoen het, het ek as 'n jong seun daar so tot bekering gekom. Het ek die Here gevind, en het ek my roeping gevind. Wat 'n voorreg vir my dan om ook dan deel van dit te kan wees. Dink nie hulle het ooit geweet van Steve nie. Nooit dalk gedink dat Steve daar tot bekering gekom en deel gaan wees van 'n ander gemeente, wat in hierdie stad betekenisvolle verhoudings wil laat groei nie. Kom ek en jy raak deel van so'n nalatenskap. Sal het nie lekker wees om een dag daar bo in die hemel iemand te ontmoet wat sê, dankie vir jou sacrifice, dankie vir wat jy gedoen het. En as gevolg van dit wat jy gedoen het, is ek vandag hier so nie. Vriende, ek nooi jou, kom saam met ons op hierdie geestelike reis. Vriende, kom ons bid saam. Here Baba, dankie vir u liefde en u genade. Dankie dat ons die voorreg het om saam met u op hierdie reis te kan gaan. Here, u gaan die kerk bou en u nooi ons eintlik net saam op hierdie reis, want u wil dit in verhouding doen. Here, hierdie is 'n geloofsreis. Ons neem groot stappe in geloof en Here, ek wil bid dat u by elkeen van ons sal stilstaan op ons geestelike journey, dat u by ons sal stilstaan en dat ons geloof sal groei. Dat ons dieper en dieper in verhouding met u sal leef, dat ons ore sal oopmaak. Maar Here, dankie ook. Dankie dat ons kan met opgewondenheid en 'n afwagting kan kyk om te sien wat die wonderwerke is wat u gaan doen. In ons persoonlike lewens, maar ook in hierdie gemeente. En Here, dankie vir die nalatenskap wat ons kan los. Dankie vir lewens wat al klaar verander en klaar geraak word. En Here, dankie dat ons nou op die drempel van so groot wonderwerk staan. Die volgende defining moment, sodat ons kan deurbreek, vir nog spasie, sodat ons kan groei en nog meer en meer en meer in verhouding kan leef. Ons is lief vir u, en dankie dat u vir ons lief was, is en altyd sal wees. Ons bid vir die beskerming ook van hierdie hele proses. Wees met ons, Here. Ons kan dit nie alleen doen nie. Amen.